Die uitdrukking vir die ewewigskonstante van 'n hipotetiese reaksie word soos volg gegee. Watter vergelyking vir 'n reaksie by ewewig pas by die uitdrukking? Die korrekte antwoord is D. As ons kyk na die uitdrukking, ons het die konsentrasie van X, die konsentrasie van Y en die konsentrasie van Z. As ons kyk na A, sien ons X is 'n vaste stof en in B is X 'n vloeistof. Met ander woorde, A en B is nie korrek nie. Dit laat ons dan met C en D. Z as 'n gas, Z as 'n oplossing, dit kan werk. Kom ons los net eers vir Y. X en X is presies dieselfde in C en D, so daardie is reg. Watter konsentrasie het ons in die uitdrukking? Ons het die konsentrasie van Y, nie van die diatomiese Y2 nie. Met ander woorde, C is verkeerd. Die 2 vooraan is die kwadraat wat ons kry in die uitdrukking. Die korrekte antwoord is D.